Goeiemôre niself, waaroor praat ons vandag? Oh, ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor sosiale media in die werksplek. Nou met sosiale media wat deel geword het uh, van ons daaglikse bestaan, kan ek dit dink dat werkgewers gereeld verskeie struikelblokke in die gesig staar as gevolg van werknemers wat gebruik maak van sosiale media ook dan nou in die werksplek. Dis inderdaad korrek, ja. Wat sal jy sê is van die nadele van sosiale media in die werksplek? Fanningoorde hulle van die gebruik van sosiale media kan voorbeelde insluit, byvoorbeeld verlies van produktiwiteit in die werksplek weens die tyd wat bestee word aan gebruik van sosiale media, uh, of finansiële verlies as gevolg van oormatige gebruik van die internet, menings wat deur werknemers gepubliseer word op sosiale media ten opsigte van uh, byvoorbeeld 'n werkgewer of 'n medewerknemer. Ja, dis verseker so dat sosiale media misbruik kan word deur werknemers. Kan jy vir ons 'n voorbeeld gee van hoe werknemers skade vir die werkgewer via sosiale media kan veroorsaak? 'n 'n Praktiese voorbeeld is waar 'n werknemer kwaad is oor 'n bestuursbesluit en dan kan die werknemer die werkgewer op sosiale media sleg sê vir almal om te sien. Ek kan nogal dink dat werknemers wat nie dink wat hulle op sosiale media sit groot skade vir 'n werkgewer kan veroorsaak en ek dink ons het dit ook al gesien op sosiale media dat dit uitspeel uh, negatiewe opinies van die besigheid wat daar gestel kan word. Ja, die omvang van die skade wat veroorsaak kan word is regtig baie baie groot. Die werknemer se vriende sal dit kan sien en daai vriende deel dit weer met die res van die wêreld en die wêreld is steeds so klein. Een van jou kliënte sien dit dalk nog raak en dit kan die besigheid en dit kan hulle hulle besigheid verwyder van van jou besigheid nou. Is daar enige gevalle studies waar werknemers al afgedank was weens kommentaar of uitlatings oor die werkgewers op sosiale media? Absoluut en die saak van Selik versus Krish uh, RIPT1 Limited is die werknemers afgedank weens kommentaar wat deur die werknemers op publiseer is op die operasionele bestuurder se Facebookblad. Die kommentaar Facebook het die eienaar van die besigheid sowel as die eienaar se familie wat in diens was van die werkgewer in 'n swak lig gestel. Die werknemers se verweer was dat die individu nie geïdentifiseer was nie en die kommentaar wat hulle gepubliseer het nie die werknemers aangetwyf het uh, of hulle en dis hulle privaatheid geskend was omdat 'n ander werknemer toegang gekry het tot hulle Facebookblad. Die kommissaris op die aangeleentheid uh, het was van die mening dat daar groot kwans was terre mense die kommentaar wel gelees het, sou kon aflei wie die kommentaar na verwys het. Eh uh, die kommissaris het ook verder aangedui dat die werknemers se kommentaar 'n aanandering was, dat hulle nie die respek betoon het aan die bestuurder van die besigheid nie. Wiesel het gepraat van sosiale media wat produktiwiteit in die werksplek kan belemmer, en ek kan ook nogal dink dis 'n groot probleem waarmee werkgewers op 'n daaglikse basis te doen kry. Hoe kan 'n uh, werkgewer voorkom dat werknemers gedurende werktye op sosiale media is? of dan op sosiale media spandeer OK. As deel van die maatskappy se beleide en prosedures kan die werkgewer 'n sosiale me media beleid in plek stel. Hierdie beleid moet natuurlikheid eenseldat wat toegelaat word in die werkplek sowel as wat nie toegelaat word nie. En dit gaan wees uh, gedurende en buite werksure. Uh, die beleid moet ook duidelik stipuleer dat indien die werknemer nie die beleid nakom nou nie, dat daar dissiplinêre stappe geneem gaan word. Dis ook baie belangrik in 'n maatskappy se dissiplinêre kodeheid eenseldat watter sanksie die werknemer kan kry indien hulle wel nou dis sosiale media beleid nakom nie. So om dit maklik te stel, 'n werkgewer moet sorg dat so belaid die werknemer presies weet wat die reëls is en wat ook die gevolge gaan wees. Kan sosiale media in die werksplek voordelig wees vir 'n werkgewer? Indien so, uh hoe? Uh dit is beslis ook die geval en dit kan voordele insluit vir die vir die werkgewer byvoorbeeld werkgewers kan sosiale media benut om meer inligting te kry oor kandidaate vir vir vakante poste in die werksplek of selfs uh, wanneer 'n werknemer um, se profiel nagegaan word op sosiale media kan dit benut word om ondersoeke in te stel in opsig van as hulle siek, uh, siek verlof geneem het. Jy moet nou nie foto's plaas van jou op die golfbaan as jy siek verlof ingesit het nie. <laughs> Absoluut nie, nee, dis 'n foutjie daai. <laughs> Michelle, baie dankie vir die inligting. Indien werkgewers enige verdere vrae het oor uh, die hoe om sosiale media aan die werksplek te reguleer of enige ander arbeidsregtelike aangeleenthede waar kan hulle hulle kontak indien die werkgewers enige verdere vrae het oor hoe sosiale media in die werkplek te reguleer of enige arbeidsreg advies benodig is hulle welkom om die ALWO werkgewersorganisasie te skakel op 0861101828